Ek is Gert Erasmus en hier uit die sentrale streek van die mielieverbouingsarea van De Kulp praat ons vandag graag oor die 7474 BR reeks wat inkom in drie weergawe. Jy kry hom in 'n stapelgeen weergawe, jy kry hom in 'n konvensionele weergawe en jy kry hom in 'n Roundup weergawe. Die mielie word gekenmerk aan sy sterk meerkoppigheid, sy blaarryke plant en sterk wortelstelsel wat seker maak die voedingsstowwe kom by die koppe uit waar dit hoort. Die Buster word ook goed aanbeveel vir kuilvoerproduksie as gevolg van sy plantlengte en goeie graankwaliteit wat dit geskik maak om die Buster vir kuilvoer ook te plant. Die nuwe DKC 7474 BR reeks is PLS vry en word vrylik aanbeveel in die hele mielieverbouingsarea van De Kulp. DKC 7474 reageer goed op stand en kan ook goeie stremming hanteer wat dit geskik maak om hierdie mielie in jou pakket in te pas. Maak seker jy praat vandag met jou verteenwoordiger om hierdie 7474 in jou pakket in te hê vir die seisoen wat kom.